Die somergraanplantseisoen vir die 2020-21 produksieseisoen is afgehandel en die NOK het die voorlopige oppervlakte aangeplan vir die seisoen op die 28ste Januarie bekendgemaak. Loan van der Walt van Graan SA kuier vanoggend in die ateljee om meer uit te brei. Loan, hartlik welkom en goeiemôre. Môre Elsa. Loan, gee net eers vir ons 'n oorsig oor wat die voorlopige oppervlakte om te plant verslag presies behels. Ja, Elsa, as ons kyk na wat die oeskattingskomitee as 'n geheel doen, so die oeskattingskomitee is deel van die departement landbou en hulle doen dan nou opnames om te sê of om te skat hoe groot die plaaslike somergraan oes gaan wees. En dit sluit nou in mielies, sojabone, sonneblomme, sorghum, grondbone vir die somergrane en dan doen hulle dit vir koring, gars, haver en canola ook in die wintergrane. So wat die oeskattingskomitee as 'n geheel doen, hulle doen so 9 skattings 'n jaar van somergrane, begin hulle gewoonlik in Februarie wat hulle eerste produksieskatting doen en dan doen hulle so elke maand gewoonlik aan die einde van die maand doen hulle 'n produksieskatting tot en met einde November. So dit is dan nou die 9 produksieskattings wat hulle doen. Nou saam met daai produksieskattings is die ander groot uitdaging wat ons het in terme van inligting veral rondom planttyd. So hierso van Oktober maand af is die groot vraag altyd hoeveel aangeplant gaan word vir die nuwe seisoen. So dan het ons mos nou die ou seisoen se stroopproses afgehandel en ons weet dan min of meer wat die oes is, maar dan gaan ons nou in die nuwe seisoen in. So hulle maak gewoonlik Oktober maand maak hulle die intensies om te plant bekend van somergrane. So dan doen hulle eintlik maar opname onder produsente en hier en daar van die ander rolspelers in die mark om net min of meer 'n skatting te kry oor wat die beplande hektare vir die seisoen sal wees. En dan maak hulle die intensies om te plant verslag uit. En dan is daar weer 'n tydperk tussen Oktober en Januarie waar daar eintlik nie vreeslik nuwe inligting rondom dit uitkom nie. So daar's bietjie van 'n gaping en dan in Januarie maak hulle die voorlopige oppervlakte om te plant bekend. So dan sal hulle nou sê hulle kry nou weer doen navraag onder produsente en van die ander rolspelers en so aan. En dan sê hulle maar dit is die oppervlakte wat vir die seisoen aangeplant word. So dit is hoekom ons praat van die voorlopige oppervlakte, so dis nog nie geverifieer nie. Na die Februarie skatting toe kan daar nog 'n bietjie verandering kom in terme van die oppervlakte, maar ons het nou al gesien ook die voorlopige oppervlakte skatting wat in Januarie bekend gemaak word en die finale oppervlakte, dit is bitter selde dat daar meer as kom ons sê 5% verskil is. So as ons die Januarie verslag kry, dan kan ons al met redelike sekerheid sê wat die oppervlakte vir die seisoen gaan wees en dan kan ons van daar af beter skattings begin maak oor wat moontlike produksie vir die seisoen kan wees, aangesien ons nou een van die veranderlikes redelik uitgeskakel het. Die ander veranderlike wat ons daarna kyk is maar die opbrengs, maar dit kom dan nou met die produksieskattings wat van Februarie af gedoen word. Goed, hoe lyk die oppervlakte vir die seisoen? Ja, Elsa, as ons kyk na die oppervlakte vir die seisoen, dink ek oor die algemeen is dit baie positief. Ons het al gesien met die intensies, was die intensies al positief veral in terme van mielies en sojabone gewees. Maar as ons nou kyk hoe die voorlopige oppervlakte lyk, is dit nog selfs vir daardie twee gewasse beter as die intensies om te plant. So as ons kyk na die mielies, is die wit mielies is net so oor die 1,7 miljoen hektaar en geel mielies is so 1,075 miljoen hektaar wat geel mielies aangeplant is of wat die voorlopige oppervlakte skatting is. En dit gee vir ons 'n totale mielieoppervlakte van so 2,77 miljoen hektaar. So dit is die hoogste oppervlakte wat ons nog in Suid-Afrika aangeplant het sedert die 2012-2013 seisoen. So in daai seisoen het ons meer aangeplant as wat ons hierdie jaar aangeplant het. So dit is positief en ek dink die omstandighede daar buite is positief. Ons het die afgelope paar jaar gesien dat die aanplantings het baie moeilik plaasgevind want dit was droog of die reën het te laat gekom. En ek dink hierdie jaar is weer 'n seisoen wat 'n goeie plantseisoen wat ons gehad het. Die reën was op tyd en dit was goed. So daai positiwiteit om te plant was verseker daar onder die produsente. Die ander ene wat ek bietjie wil uitwys ook is sojabone. Die sojaboon voorlopige oppervlakte om te plant is 806 000 hektaar en dit is rekord opbrengs, rekord oppervlakte in Suid-Afrika. So dit is die hoogste oppervlakte van sojabone wat ons nog in Suid-Afrika geplant het. Die vorige was so 787 000 hektaar. So dit is ook positief. Sonneblom is bietjie af. Sonneblom is so net so oor die 470 000 hektaar. Dit is laer as wat die intensies om te plant was en ook laer as die vorige seisoen. Nou met sonneblom het ons ook in die 2012-2013 seisoen
laas minder sonneblom aangeplant is wat ons hierdie jaar aangeplant het. So die sonneblom aanplantings is bietjie af. Grondbone is maar min of meer daar so hier by 40.000 hektaar rond en sorghum so 43.000 hektaar wat redelik in lyn is met die vorige seisoen se aanplantings en dan nou ook met wat die intensies om te plant was. Hoe lyk die produksieverwagtinge op die oomblik? Ja, Elsa, as ons kyk na die produksieverwagtinge, dan sien ons oor die algemeen, soos ek vroeër ook gesê het, oorhoofs is dit positief. Die plantseisoen het goed begin. Ek dink veral in die westelike gedeeltes van die land is hierdie die eerste seisoen in 'n baie lang tyd waar die produsente werklik in tyd kon plant, waar hulle nie eers baie laat moes wag vir reën en na Kersfees kon plant nie, so die meerderheid van die graan kon in tyd geplant word. Maar ek dink as ons kyk na die produksieomstandighede oor die algemeen, dan moet ons weer 'n bietjie die land split in oos en wes. So as ons hier kyk in die oostelike Hoëveld area, dis nou ons Mpumalanga area hier van Delmas of kom ons sê van Gauteng af meer oos Delmas, Ermelo se kant toe die oostelike Hoëveld area. Daar's gedeeltes wat regtig baie mooi lyk. En dan is daar gedeeltes waar daar bietjie skade was as gevolg van droogte. Glo dit of nie, in hierdie jaar as mense nou praat van droogte, is dit seker nou 'n baie breër oorhoofse term, maar daar is gedeeltes waar die reën net bietjie te lank weggebly het, veral in kritieke tye soos bestuivingstyd. En dit het nogals redelik skade op van die gewasse veroorsaak. Daai of tussenperiode tussen reënval of reënbuie wat gekom het, was dalk net bietjie te groot. Maar dan is daar ook gedeeltes wat baie mooi lyk, so dit is maar redelik gemeng in die Hoëveld area. In die Oos-Vrystaat ook baie nat, van die produsente het begin plant en toe kon hulle nie al hulle goed betyds klaar plant nie, toe moes hulle 'n bietjie later plant, maar dit was oorhoofs as gevolg van baie nat toestande. Dit reën nog steeds goed daarso in die Oos-Vrystaat, so daar is dit ook baie nat. En dan dieselfde in die Wes-Vrystaat ook. So ek dink die produksieomstandighede oor die algemeen lyk goed. Daar is kolle waar daar baie versuipskade is, wat vir individuele streke eintlik baie problematies is as jy nou vat die impak wat so iets het op 'n streek byvoorbeeld, maar oor die algemeen sê die produsent ook vir jou as dit reën en dit verspoel, is dit maar 'n gedeelte van die oes of 'n gedeelte van die oppervlakte wat beïnvloed word, terwyl as dit droog is al die hektare droog. So dit is nog steeds beter. En dan ook in die Noordwes lyk die produksieomstandighede ook regtig goed. Daar's ook hier en daar waar daar versuipskade is, maar oor die algemeen dink ek kan ons uitsien na 'n goeie produksieseisoen. Daar is dalk nou nog hier na einde Februarie toe is daar nog 'n bietjie van 'n risikotydperk veral in die weste, maar oorhoofs lyk dit goed. Terwyl jy na die versuipskade verwys, ek het ook 'n berig gelees na aanleiding van die tropiese storm Eloise, of die tropiese sikloon, wat soveel skade veroorsaak het as gevolg van die baie reën wat geval het. So, is daar miskien kommer in hierdie spesifieke dele waarna jy nou verwys het, en is dit as gevolg daarvan, en die baie reën wat as gevolg daarvan geval het, wat daar hierdie tipe versuipskade voorkom? Ja, kyk, ek dink die reënseisoen het baie goed begin hierdie jaar. So selfs voor dit was daar in sekere gedeeltes al waar daar groot stortbuie gewees het. Maar selfs met die Eloise storm ook, ja, dit het ook definitief vir ons reën gebring en ook dan nou bygedra tot die verdere opvolg van die reën en die probleme wat daar was. So aan die een kant dink ek is al versuipskade. Is nou baie goeie lekker sonskyn daar is, kan dit nog herstel, nee, so dit kan nog 'n bietjie herstel, daai produksie verwagting of die produksievermoë van die plante kan nog herstel. Maar ek dink wat dit nou ook vir ons na vore kan bring hierdie seisoen wat ons al gesien het, veral in sulke oornat seisoene, is nou weer kwaliteitsprobleme nie. So verlede jaar of hierdie oes wat ons nou eintlik gestroop het in Julie 2020, daar was baie kwaliteitsprobleme. As ons vat sê net maar byvoorbeeld by witmielies wat ons gewoonlik 'n 95% WM1 of 'n eerste graadse witmielie stroop, het ons verlede jaar in die 2020 seisoen het ons hier tot 84% eerste graad mielies gestroop, nee. So dit was bietjie 'n groter impak in terme van graadprobleme en kwaliteitprobleme, en moontlik kan hierdie natseisoen hierdie jaar wat nou kom ook weer 'n klomp kwaliteitsprobleme na vore bring. So daar mag dalk 'n groterige oes wees of die opbrengs mag dalk goed wees, maar saam met dit is die kwaliteitsprobleme wat nou weer op ons vraag en aanbod nou weer 'n bietjie 'n rol speel van waartoe gaan dit. Ons het sê nou maar genoeg voorraad beskikbaar, maar as dit genoeg WM1's aan die einde van die seisoen. So daar's weer 'n bietjie 'n ander spin op die bal wat dit ook kan veroorsaak.
Luan, wat is die belangrikste faktore of dinge wat produsente nou in gedagte behoort te hou? Ja, Elsa, ek dink as ons kyk na waar ons nou staan in die seisoen en ons sê ons het 'n goeie seisoen tot dusver gehad, daar het baie prysondersteuning gekom van gewoonlik weet ons in Suid-Afrika omdat ons is 'n baie volatiele mark, nee, ons het groot prysbewegings omdat ons nou beweeg tussen 'n in- en 'n uitvoerpariteit en ons altyd gekoppel is aan 'n internasionale mark, nee. So die oomblik as ons dalk bietjie te min graan het, dan neig ons nader na invoerpariteit toe wat in die bokant van ons prysspektrum is. En die oomblik as ons 'n goeie oes het, dan val ons pryse weer tot by uitvoerpariteit wat in die laer kant van ons prysspektrum is. Nou die afgelope paar jaar was die internasionale mark teen 'n 10 jaar laagtepunt, so die internasionale Amerikaanse en Suid-Amerikaanse mieliepryse veral, maar ook ander gewasse soos sojabone ensovoorts was teen baie lae vlakke gewees. So dit het veroorsaak dat as ons 'n goeie oes binnelands het, dat ons pryse teen baie of val tot baie lae vlakke en dan sukkel ons produsente om winsgewend te boer teen uitvoerpariteit. En dit is die realiteit van dit gewees. Nou hierdie jaar is al 'n bietjie 'n perfekte storm gewees in die internasionale mark. Die Amerikaanse mark het op 'n tyd hier tydens die COVID-19 het hy geval tot 'n 14 jaar laagtepunt en nou het hy weer herstel tot 'n 7 jaar hoogtepunt, nee. So die internasionale pryse het baie opgekom en baie herstel. So dit het eintlik ons pariteite opgedruk, nee. So ons pryse is nou hoër alhoewel ons aan die laer kant van ons plaaslike prysspektrum is ons prys amper R1000 hoër as wat ons 'n jaar of 2 gelede was. So dit lyk regtig goed. Saam met ons goeie produksieverwagtinge van hierdie twee loop gewoonlik nie hand aan hand nie. So ek dink wat produsente in gedagte moet hou, daar's 'n wye reeks faktore wat ons binnelandse mark eintlik ondersteun in die afgelope jaar en dit is maar hoofsaaklik uit die internasionale geleedere uit wat dit gekom het. En ek dink hierdie jaar is 'n goeie geleentheid om weer bietjie terug te kry, as ek dit so kan sê. Ons het moeilike jare gehad, dit was produksierisiko geweest, dit was pryse wat baie laag was. En hierdie jaar lyk dit nou vir ons op hierdie stadium of ons met 'n goeie produksie en 'n redelike goeie prysjaar gaan sit. So ons grootste risiko op hierdie stadium om dop te hou is die internasionale pryse en dan die wisselkoers ook. 'n Versterking in die wisselkoers kan vir ons dan nou veroorsaak dat ons pryse weer bietjie onder druk kom plaaslik. So ek dink hierdie jaar is regtig 'n jaar wat produsente goeie somme moet maak. Kyk waar lê sy gelykbreekpunte as hy wins maak om dalk eerder gedurig deur in die mark te bly as om net te wag byvoorbeeld vir die hoogste prys van is bitter selde dat jy regtig die hoogste prys kry vir 'n seisoen. So ek dink dis goeie omstandighede, maar kyk holisties na dit, kyk na die groter prentjie, kyk wat internasionaal aangaan, kyk hoe lyk dit in die verskillende gedeeltes van die binneland en dan ook hoe ons verbruik daartoe uitsien en doen dan jou berekeninge volgens dit. Luan, ons het so 'n minuut oor, maar jy weet wanneer mense kyk na iets soos wintergrane, het die NOK die 6de produksieskatting ook bekend gemaak. So hoe staan sake daar of in daai opsig? Ja, Elsa, as ons kyk na die wintergrane, sien ons ook 'n baie goeie seisoen. Die koringproduksie van so 2.1 miljoen ton is ook die hoogste sedert die 2008-2009 seisoen. So dit is baie goed. Ons opbrengste oor die 4 ton per hektaar gemiddeld in Suid-Afrika wat goed is. Ons garsoes is teen 'n nuwe rekordoes van so amper 590 000 ton. So dis die hoogste moutgarsoes wat ons nog in Suid-Afrika gehad het. Dis baie positief. Die canola oes van so 166 000 ton, amper 167 000 ton is ook die hoogste canola oes wat ons nog in Suid-Afrika gehad het. So wintergrane oor die algemeen baie positief. Die grootste gedeelte van die goeie opbrengs en die goeie produksie wat ons gehad het kom uit die Wes-Kaap uit. Hulle produksieomstandighede was goed. Ek weet hier in die Oos-Vrystaat is al produsente wat nou nog nie al hulle koring gestroop het nie, omdat dit eenvoudig te nat is en dit is nou weer vir hulle 'n groot risiko. Dit moes al afgewees het en nou met die baie reën versleg die kwaliteit van dit eintlik net meer. So dit is eintlik baie sleg vir daai produsente daar. Maar ek dink oorhoofs as ons kyk na wintergrane, het ons regtig 'n fantastiese seisoen gehad waarvoor ons baie dankbaar kan wees in hierdie jaar, omdat ons ook die vorige paar jaar eintlik maar gesukkel het in die wintergraanstreke. Goed, miskien ook dan net laastens, jy weet wanneer mense kyk na iets soos uitdagings, ons weet die klimaat bied 'n uitdaging op sigself of verskeie uitdagings, maar is daar iets anders, jy weet rakende 2021 en die res van die jaar?
Ja, Elsa, ek dink ons het nou almal gehoop 2021 en nou 2020 se probleme eintlik agterlos en toe ons nou in 2021 kom, toe sien ons maar dis nie die geval nie. Hy bring maar sy eie uitdagings. So ek dink dit gaan nog steeds onseker wees nie. Daai onsekerheid van die jaar gaan bly oor en dat as ek nou praat van onsekerheid, is dit oor wat ons ekonomie gaan doen, wanneer ons gaan herstel, wanneer ons gaan uit hierdie grendeltyd fase gaan uitkom. So die onsekerhede gaan maar met ons wees en saam met daai onsekerheid weet ons mos die grootste negativiteit eintlik van onsekerheid is mense vermoë om besluite te neem. So ek sien in hierdie onseker tye sukkel en ek self om besluite te neem van jy weet nie wat om te verwag nie of waarvoor om te beplan nie. So ek dink een van die beste goed wat jy kan doen in hierdie onseker tye is maak seker jy neem besluite. Al is dit baie keer dalk die verkeerde besluit. Maar neem 'n besluit en probeer dit deurvoer en stel vir jouself scenario's op. Moenie bang wees om bietjie 'n paar scenario's te gaan opstel om te sê as dit so gaan uitspeel, is dit die gevolg. As dit so gaan uitspeel, is dit die gevolg. En maak vir jou 2 of 3 scenario's en kyk wat sien jou die beste pas en neem die besluit en gaan voort. So ek dink dit is maar die belangrikste amper raad vir die jaar. Baie dankie Loan, baie dankie vir jou tyd en soos ek altyd sê nadat ek met jou gesels het, gooi mielies. Dit was Loan van der Walt van Graan SA. Skakel gerus môreoggend weer in op Grootplaas. Bly ingeskakel vir die groot ontbyt om 6 uur en geniet die res van jou dag.